Goeienaand, lieve gemeente. Baie welkom vanavond hier bij ons aansamenkomst. We kunnen allemaal wat samen bij die internet afluister. Mag ons vanavond en rechtig waar weer groeien in ons verhouding met die Here. En om, soos ons om leer ken, soos hy homself in sy woord openbaar. Maar voor allemaal wat vanavond ook hier so keier of gaste is, sê baie welkom. Mag julle vanavond ook samen met ons ons hartelijkheid en ons gastvrijheid baie geniet. Ons gaan vanavond begin deur net een gebed te doen, waar ons die Here vra om ons te sien en te lei in dit wat ons vanavond doen, en dan gaan ons verder sing, een gebed wat sê, heilig, heilig, heilig. Nou, kyk bietjie, ons gaan vanavond begin deur artikel 8 dat te kyk, en artikel 8 gaan oor die drie eenheid, so al ons liedere vanavond gaan oor die drie eenheid, wat ons belei daarvan in artikel 8 van die Nederlandse geloofsbelijdenis, en lied 169, praat mooi ook van hierdie die drie eenheid wat ons eer vanavond. So ons in dit sing, sodra ek klaar gebid het, 169 vers 1, 2 en 3. Ons getrouwe God en Hemelse Vader, alles wat ons doen, wil ons in U naam doen. En daarom, as ons vanavond ook hier in ons saamwees, ons ambtelike saamwees, by mekaar is, kan ons nie anders as om ook te kom verklaar, Here, dat ons ook vanavond sy samenkomst in U naam wil begin. Here, dank U dat U self vir ons kom wys het. In die natuur kan ons U beleef, kan ons U ervaar, maar ook in die woord, besonders, kan ons U leer ken. Vir wie U is, en wat U vir ons doen, hoe lief U vir ons is, alleen in die woord kan ons dit leer ken. En daarom sê ons vanavond ook as gelowiges vir U dankie, dat ons U woord kan hê. So Heer, as ons vanavond so by mekaar is, vra ons dat U guns en die goedheid by ons sal wees, dat U Gees wat die auteur is van hierdie woord, wat van die begin van die wereld af, nog voor die wereld eindelijk, sê vir ons dat U Gees daar was en is. Dieselfde een is wat die auteur is van die woord, dieselfde een is wat in ons kom woon, dat U vanavond dit vir ons glashelder maak, wat U wil vir ons lewe is. Heer, dankie dat ons een dag van rus kan hê in een week, voor ons verder gaan met hierdie week. Dankie dat ons as gelowiges by mekaar kan kom, want ons het die belydenis dat Jesus die Here is. En as ons so by mekaar is in sy naam, Here, dan is ons getuienis na die wereld daar buiten. En in hierdie wereld het die getuienis nodig, Here, want ons dink so baie aan onsself. Ons is so selfgerig, die fokus is so op my. Ons sien hoe ons mekaar se goed wil hê baie keer. Hoe lande, ander lande net wil oorneem. Ons is in 'n wereld wat uitgelewer is, Vader, aan die wildernis. Maar ons weet dat U vir ons gesterf het, en wil U dit asseblief vanaand die troos vir ons bring, dat wanneer ons in so'n wereld leef, wat so onstuimig is, dat ons U teenwoordigheid kan beleef en kan ervaar. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.
gemeente, kom ons gaan nou die seën van die Here uitspreek. En jy kan kyk en sien hoe die Here ons ook in ons saamwees vanaand seën. As ons sê dat ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle. Dit kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin vanaand deur, voor ons, ons loflied ook saam sing, ons staan stil by die Nederlandse geloofsbelijdenis. En ons gaan vanavond na artikel 8 kyk. Die eerste paar artikels het gegaan oor die woord, wat die Heilige Skrif is, die gesag van die skrif, hoe dit onderskeid tref van die apokriewe boeke. En artikel 8 vanavond gaan oor die drie eenheid. Kom ons hoor wat belei ons in hierdie artikel, en dan gaan ek vir ons saam lees Markus 1. En dan terwijl ons so sit, gaan ons dan skrifruiming 1 vers 1, 2 en 7 sing, as ons klaar die skriflesing gelees het. Ons belei hier volgende oor artikel 8. Ons glo volgens hierdie waarheid en hierdie woord van God in 'n enige God, een enige wese, in wie drie persone is, naamlik die Vader en die Seun en die Heilige Gees, wat in werklikheid en in waarheid en van ewigheid af onderskeie is volgens die eienskappe wat hulle nie met mekaar deel nie. Die Vader is die oorsaak, oorsprong en begin van alle sigbare en onsigbare dinge. Wat dit net sê, ons in eenvoudige taal, die Vader is die skepper. Die Seun is die woord, die wysheid en die beeld van die Vader. En ons sê ook vir hom, dat hy die spesiale taak ook het van verlosser. En die Heilige Gees is die ewige krag en mag, wat van die Vader en die Seun uitgaan. Spesifiek dan, heiligmaker. Nogtans volg uit hierdie onderskeiding nie dat God in drie gedeel is nie, aangesien die Heilige Skrif ons leer dat die Vader en die Seun en die Heilige Gees elkeen sy eie selfstandigheid het, deur sy eienskappe op so 'n wyse onderskei dat hierdie drie persone slegs een enige God is. Dit is dus duidelik dat die Vader nie die Seun en die Seun nie die Vader is nie, eweneens dat die Heilige Gees nie die Vader en ook nie die Seun is nie. Nogtans is hierdie persone wat so onderskeie is nie gedeel nie, en ook nie onderling vermeng nie, want die Vader en die Heilige Gees het nie vlees aangeneem nie, maar slegs die Seun. Die Vader was nooit sonder sy Seun of sy Heilige Gees nie, want al drie is van gelyke ewigheid in een en dieselfde wese. Daar is nie 'n eerste of 'n laaste nie, want al drie is een in waarheid, mag, goedheid en barmhartigheid. Tjom, baie groot woorde, en ons gaan vanaand, een stukkie daarvan uitpak, in die karakter van die drie eenheid. Goed, kom ons lees Markus 1 nou saam. Dit is ons skrifgedeelte, Markus 1. Ons lees vers 9 tot vers 13. Jesus het in daardie selfde tyd van Nazareth in Galilea afgekom, en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeer en die Gees soos 'n duif na hom toe sien neerdal. Daar was ook 'n stem in die hemel: "Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my." Net daarna het die Gees hom weggevat die woestyn in, waar hy 40 dae lank gebly het en deur die Satan versoek is. Jesus was daar saam met die wilde diere en die engele het hom versorg. Lees weer vir ons vers 9 tot 11. Jesus het in daardie tyd van Nazareth af Galilea afgekom, en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeer en die Gees soos 'n duif na hom toe sien neerdal. Daar was ook 'n stem uit die hemel: "Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my." Skrifruiming 1:1 is 'n lofpsalm waarin God se naam groot gemaak word vir wie hy is. Dis 'n beruiming, moet net kry hiersom. Dis 'n beruiming van Efesiërs 1 vers 1 tot 14, en dit gaan oor God wat geseend is en baie van sy, of wat ons seën, en baie van sy karaktereigenskappe gaan ons hierso in raak sing. Kom ons sit so, dan sing ons vers 1, 2 en 7. Thank you.
Liewe gemeente, die woord drie eenheid sal jy nie in die Bybel raak lees, die woord self nie. Maar die hele Bybel en verskeie skrifgedeeltes vertel vir ons dat God een God is, onderskeid in drie wesens of drie persone dan. So, kom ons kyk 'n bietjie vanaand net inleidend na wat leer artikel 8 vir ons, denk is so belangrijk, net 'n kort stukkie daaroor, en dan duik ons in ons teks vanaand in wat Markus 1 is. Nou, hier is een paar dinge wat ons oor die drie eenheid kan sê, en die artikel het ook so mooi gesê. Hy sê, God is een wese, een God wat ons onderskei in drie persone. Wat van nog altyd af in een perfecte, ewige volmaaktheid met mekaar een eenheid is, leef, vorm. Ons kan sê, die Vader is nie die Seun nie, en Jesus is nie die Gees nie, en die Gees is nie die Vader nie. Maar God is die Vader, en God is die Seun, en God is die Heilige Gees. Ek hou baie van die prentjie, wat daar op die bord verskyn. Wat die drie eenheid nie is nie, is dat die drie eenheid is nie een godheid, hoor mooi, wat manifesteer in drie verskillende gode nie. Of dat het aparte gode is, wat net so perfect saamwerk, dat hulle amper half harmonie vorm nie. Dis wat het nie is nie. Dis een God, onderskei, in drie persone. En die tekst waar ons kyk vanavond, wat het so mooi belig vir ons, is Markus 1. En daar is nog verskeie ander tekste. Jy kan bietjie gaan kyk in die artikels wat hom beskryf. Daar is klomp skrifgedeeltes wat praat hier oor, wat mens bietjie kan gaan oplees en gaan opslaan oor wat het sê. Maar Markus 1 vertel vir ons van die drie eenheid. Nou, Jesus is 30 jaar oud, dis die begin van sy bediening, en hierdie is, soos kan ons sê, die amptelike afskop van sy volwasse openbare optrede in hierdie lewe. En dit is bevestig met die doop. Dit is hier waar Jesus, of waar die Vader bevestig wie Jesus is. Nee, dis my Seun. Nee. En ons sien iets van hulle verhouding, wat hulle met mekaar het. Ons gaan dit bietjie uitpak vanavond. Nou, ons sien duidelijk dat die drie-eenheid is betrokke hier by die skrifgedeelte. Net toe hy, is nou Jesus, Christus, uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeer en die gees soos 'n duif na hom toe sien neerdal. Daar was ook 'n stem. Wat sê, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Nou, ons sien dat in hierdie skrifgedeelte dat die gees neerdal soos 'n duif. Nou, vir die eerste hoorders, gemeente, sê dit nogal 'n baie interessante ding gewees het om te hoor, want hulle enigste verwysing na 'n duif in wat neerdal, wat fladder, kom uit Genesis 1 vers 2 uit die Arameese vertaling, die Targum, het die rabbies het so vertaal, hulle het gesê, en die gees het oor die waters gefladder, soos 'n duif, en God het gesê, laat daar lig wees. Nou weet ons, in Genesis, en kyk wat maak Markus hierso, in Genesis kry ons baie duidelik, die Vader wat skep. Johannes sê vir ons, hy deur die Seun geskep, en nou sien ons die gees is teenwoordig in die skepping. En wat Markus doen hierso is, om vir ons vanaand te vertel, is hy vat ons na die skepping toe. Nee, hy sê, kyk gou 'n bietjie hier, gelowig is, in die skepping, toe God die hemel en die aarde gemaak het, en alles mooi en perfect gemaak het, was die drie eenheid teenwoordig. En hier, in die Nuwe Testament, waar Jesus Christus op die toneel verskyn, begin God met die herskepping. En die skepping, Vader, Seun en Gees, by die herskepping, Vader, Seun en Gees, albei teenwoordig. So sien iets in hierdie gedeelte van hoe God is. Dat as die Seun uit die water uitkom, dan word, dan, in hierdie taal wat ons hier gelees het vanavond, wat die Vader vir sy Seun sê, lees ons eintlik iets van hoe die Seun amper half toegegooi word in liefde, en in omgee, en in ontferming, nee, en in motivering, en in goedkeuring, en in vastlegging van identiteit, en al hierdie woorde wat ons wat ons lief is om te sê, maar hoe ons moet wees in God ook. Nee, hy kry die gees, sy Vader se gees as krag. Goedkeuring vir sy taak wat voorlê. Jy is my geliefde seun. Of hoe, kom ons vertaal dit anders. Jy is my seun vir wie ek lief is en in jou verheug ek my. Weet, en as ons hierdie taal sien, dan sê wys dit vir ons eintlik nogal dat God nogal van altyd af in hierdie karakter eienskap van liefde,
omgee, nog altijd afleef. Ons sien iets hierso van, ons kan nou ook sê, dis die hartklop van wie God is. Hoe die drie eenheid van nog altijd af mekaar eer, mekaar verhoog, verheerlik, liefheid en in een gemeenskap met mekaar lewe. Ek denk aan Johannes 17, ook die taal daar, wat ons daar kry, of die berg van verheerliking. Nee, kyk wat staan in Johannes 17, ek het hier op die aarde verheerlik. Kyk die taal wat Christus praat in sy gebed met die Vader. Hy sê, ek het hier op aarde verheerlik, deur te volbring wat u my gegee het om te doen. Verheerlik u my nou ook by u Vader met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld bestaan het. Elke keer, weet, elkeen kan ons sê, van die persone van die drie eenheid wat God is, verheerlik mekaar, nee, draai om mekaar. Ons kan die woord, Engelse woord gebruik wat sê, orbit om mekaar. Het gaan oor die ander een. Jy is my geliefde seun, oor jou verheerlik ek my. Vader, verheerlik my by u soos ek met die heerlikheid wat ek nog van altyd af by u gehad het, nee. Dis heeltyd gaan dit oor die ander persoon. En hierdie is baie belangrik en ek gaan nou vir sê hoekom dit belangrik is. En weer, jy, ach, ons kan nie vir C.S. Lewis los hierson nie. Meer Christianity weer. In Christianity. En ons het al hierdie nogal baie aangehaal. God is not a static thing, not even a person, but a dynamic pulsating activity, a life, almost a kind of drama, almost, if you will not think me irreverent, a kind of dance. Jy sien, as ons praat van 'n dans, en ek wil nie te veel op die dans fokus vanavond, ek wil dit gebruik as 'n voorbeeld, om iets van die karakter van die drie eenheid te verduidelik, en ons wat deel is daarvan. So moet nie te veel maak van die metafoor van die dans nie. Ons wil net iets dit gebruik om iets te verduidelik. Ek en Wietjie is verskriklik lief vir vasdans. En wat gebeur wanneer ons vasdans, veral by trou is, is dit is asof die wêreld om ons wegraak en ons draai om mekaar en swaai om mekaar en dit is 'n absolute vreugde. En ons geniet dit ook nog daarby. Ek weet ons mag nie altyd nie, maar ons doen. Ons geniet dit ook daarby. Maar wat is in een dans is nie iets statisch nie, een dans is nie iets wat self gesentreerd is nie, of wat self gerig is nie. Dit gaan oor jou die hele tyd. Dit gaan oor ek wat jou lei, jy wat my lei, en ons wat om mekaar draai. Weet wat in een selfsugtige of selfgerigte lewe, gaan die lewe oor my, hierdie prentjie weer op die bord, so mooi, nee, wat sê, die hele wêreld draai rondom my, dis nie 'n dans nie, dis staties, dis wat ek staan in die middel, en die hele lewe draai rondom my. Maar by God is dit anders, nee, wat in hulle kern is daar 'n onselfsugtigheid, daar is 'n wederzijdse liefde, daar is 'n lewe vir mekaar. Omdat die Vader, die Seun en die Heilige Gees volmaak lief het, en van nog altyd af bestaan en volmaakte en volkome liefde in homself het, is dit al wat, hy het niks anders nodig nie. Hy het dit homself nodig. Dit is een verhouding waarin gemeenskap een baie groot rol speel. Geen persoon in die drie eenheid dring daarop aan dat het om die ander persoon, dat het om my draai nie. Het gaan altyd oor die ander ene. Ons sien dit in hierdie taal wat Jesus en die Vader met mekaar is. En dis hoekom dit 'n dans is, en dit maak saak. Lewis gaan verder, hy sê, it matters more than anything else in the world. The whole dance or drama or pattern of this three personal life is to be played out in each one of us. So wat dit beteken, hoor mooi, as dit is wie God is, en wat hy van homself van nog altyd af beleef en ervaar, en as dit iets van die kern van die lewe is, dan wil jy deel wees hiervan. Dan wil jy deel word, nee, dan wil jy geassocieer word, jy wil dan deel word van hierdie, kom ons noem dit dan maar dans. So, as God dan, wat alles en allemaal geskep het, hoor hoe mooi is hierdie, in sy kern, in constante beweging is, dan is daar 'n paar implikasies toch vir my en vir jou lewe. En ons gaan in die einde 'n bietjie dit toepas, en net so 'n bietjie neersit en sê maar, okay, as dit is wat het is, hoe lyk dit? As God die drie enige God is, soos wat die artikel verklaar en wat ons in die Bybel optel en wat ons belei van as reformatoriese kerke, of eintlik meeste kerke, dan was hulle nog altyd in gemeenskap, hoor hierdie woorde, en liefde en verhoudings. As dit is wat
iets is van wat God in homself beleef, dan is dit ook iets toch wat ons moet beleef. En als ons dit beleef, gemeenskap, liefde, verhoudings, dan is ons al iets deel van dit wat God wil hê ons moet leef. Dan is al iets van die doel waarvoor God ons gemaakt het. Nou is die vraag, as God, dit wat ek nou genoem het, hierdie liefde, hierdie gemeenskap, hierdie verhoudings, van nog altyd af in homself het en beleef en volmaak gelukkig is in homself, hoekom op aarde het hy ons gemaakt? Hoekom het hy ons gemaakt dan om, want hy het nie ons liefde nodig nie, hy het nie ons verhoudings nodig nie, hy het nie nog verhoudings nodig nie, want hy is volmaak in homself, met die verhoudings van wie God is. Hoekom het hy ons gemaakt? Sien, ek denk, die mooie ding kom deel daarin, is dat God het ons gemaakt, omdat hierdie so een perfecte verhouding is, om daarin te deel, om deel te word, om daarin te leef. Soveel woorde kan ons sê, as jy my eer, as jou hele leven rondom my draai, as jy my goed en mooi vind, net vir wie ek is, dan sal jy in die dans kan instap. En deel word van hierdie perfecte, volmaakte liefdesverhouding, wat altyd gaan oor die ander. En dit is wat vir ons gemaakt is. Die fokus is op jou, die fokus is op jou, die fokus is soos jou. So gelukkig is, ons is nie net gemaakt. Hoor mooi, en ek denk, dis waar ons baie keer een fout maak. Dis ook om ons, ek en Reinder ook, so baie praat oor verhouding. Dis nie net een kwestie van glo in God. Dis nie net een kwestie van, hy is daar ver en ek roep hom aan, slechts wanneer ek in die moeilikheid is, of wanneer daar nood is nie. As jou hele leven rondom God centreer, as ons besig om te leef in die sweet spot van waarvoor God ons gemaakt het. Om hom onvoorwaardelik te dien, te eer, te gehoorsaam nie. Dis waar jou vreugde, jou doel, dis waar jy sal vind, dis waar jy het gaan kry. Maar die vraag is, hoe kom ons daan? En hierdie gedeelte is vir my, wat nou kom, is vir my fascinerend van hoe die woord uitgepak is, en net weer die lyne wat ons kry in die Bybel. Kyk wat gebeur net na die doop. Net daarna het die gees hom weggevat, die woestyn in, waar hy 40 dae lang gebly het en deur die Satan versoek is. Jesus was daar saam met die wilde diere en die engele het hom versorg. Hier is die mooiste parallelle wat getrek word tussen Jesus se lewe en die Ou Testament. Kom ek wys vir jou. Daar was nou gesê, by die skepping was God enig teenwoordig. Skepping, en by die herskepping waar God in Christus weer begin het, is die drie-eenheid weer daar, lees ons nie, die Vader, die Seun en die Gees betrokke by die herskepping. Wat gebeur in die skepping, net na die skepping? Wat gebeur? Daar is 'n versoeking. Skepping, versoeking. Wat gebeur net in die herskepping, nadat die drie-eenheid betrokke is, Jesus gedoop is, wat is die volgende ding wat gebeur? Versoeking. Die verskil net is, daar is groot, groot, groot verskille in hierdie twee, kom ons noem het maar, parallelle wat hier getrek word. In die eerste plek, kan ons sê dat die eerste Adam was in 'n tuin. Hy was in die perfekte wêreld. Nee, hy moes net vir God gehoorsaam oor die boom, dis al wat hy moes doen. Vir die res kon hy in 'n perfekte verhouding saam met die Here lewe. Die tweede Adam was in 'n wildernis gewees. In die woestyn, juist dit waarin ons gestuur is, omdat ons ongehoorsaam was aan God, omdat ons nie deel van die dans wou wees nie, is Christus in die wildernis in gestuur. Die eerste Adam was saam met leeuws en bokkies wat in harmonie geleef het, en ons lees in die tweede ene was Jesus saam met die wilde diere. Ons kan duidelik sê dat die tweede Adam se toets was baie harder as die eerste een. Nou wat het God vir die eerste Adam gesê? Het vir hom gesê, wees gehoorsaam aan my, oor die boom, en jy sal lewe, maar hy het nie. Hoekom het God het gedoen? Sodat ons om hom kan draai, en natuurlik om hom te kan dien onvoorwaardelik. So as God sê, moenie van die boom eet nie, wat is my en jou eerste reaksie? Hoekom nie? God sê, moenie vra oor, moet ek het verstaan of ek het nie verstaan nie, hoekom is die boom daar, ek wil het verstaan, want ek wil weet, wat is daarin vir my, as ek het nou gaan doen of nie gaan doen nie, want dan draai die lewe weer om jou. God sê, vertrou my oor die boom, net vir
vir wie ek is. Net omdat ek so sê, vertrou my. Net omdat jy lief is vir my, vertrou my oor die boom. Moenie vra hoekom nie. Nie bevraagteken nie. Want as jy sien, die oomblik wat ons bevraagteken oor what's in it for me, dan gaan dit weer oor jou, dan gaan dit nie oor God nie. En dit is die hele probleem met hoe ons as mense leef. En ons sien dat hierdie stikkendheid nie, hierdie ons het daai toets gedryf julle solid gedryf. En nou wat nou gebeur is, nou loop verhoudings skeef. Ons sien dit in ons gesinne, ons sien dit in Rusland, ons sien dit in Oekraïne, ons sien dit in families, ons sien dit in nasies, alles bom uit, want alles is besig om staties te wees. Want ons vertrou nie God wat in beweging is nie. Nee, want nou draai die wêreld om my, wat kan jy vir my gee? Wat kan jy vir my doen? Dit is hierdie individualistiese kultuur wat binne in ons leef, wat so sterk in ons lewe deurgekom het. En weet jy, die duivel het ook nie opgehou om ons te toets nie. Ons sien dit in hierdie wêreld nie. Kry ons hierdie gedagte dat nee, sal hy kom en sê, moenie om God draai nie. Moenie, wees selfsugtig, wees selfgerig, nee, wees staties, dis great. En dan doen ons dit, en dan kry ons die gevolge daarvan, nee, baie erg. Maar is die ding, want die vraag is, hoe word ons deel daarvan as ons nou, as ons uitgeskuif is in die wildernis, en hoe word ons deel daarvan? En hier is my so mooi, dat as ons sê dat God die Seun en die Gees in 'n verhouding met mekaar nog altyd in 'n perfekte verhouding saamleef, wat het gebeur? Dis wat, die hoor baie mooi, dis wat gebeur het. Ons is buite, ons kan nie inkom. God het vir Adam gesê, wees gehoorsaam oor my, oor die boom, en jy sal lewe, en hy het nie. Jesus het daartoe gekom. Die Vader het vir hom gesê, wees gehoorsaam aan my, oor die boom, die kruis, en jy gaan doodgaan. En hy het. Wat het gebeur dan? Christus het vir 'n oomblik uit die dans uitgeklim. En in daai oomblik het hy die fokus op jou begin sit. Hy het om jou begin draai. Hy het jou gedien met lewe. En dis die hele ding, dis die onselfsugtigheid van God, dis dat hy sê maar die fokus is nie op my nie, die fokus is op jou. En nou is die fokus op jou, so Christus stap uit daai dans uit en hy begin om jou draai, hy begin jou dien met sy liefde en met sy omverming en hy bring ons in weer in 'n verhouding met die Vader en omdat hy sy lewe neergelê het, omdat die fokus nie op hom was nie. Filippense sê, hy het sy hemelse paleis verlaat, hy het slaaf geword, hy het daai slaafmentaliteit kom aanneem om in ons wêreld in te kom, in hierdie wildernis in te kom, sodat hy ons kan deel maak, sodat ons kan herstel in Christus en sodat ons deel kan wees van hierdie pulsating activity. Kyk hoe sluit God ons in. Johannes 17 verklaar dit so mooi. As Jesus bid, dan sê hy, ek bid dat hulle almal een mag wees. Net soos U Vader in my is en ek in U, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Die heerlikheid wat U my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek en hulle, en U en my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het, en hulle lief het, net soos U my lief het. Kan jy sien hoe Christus uitgetree? Ons ingebring, en die Vader sê, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Nou kom die Vader, en hy sê vir my en vir jou, as gevolg van die werk van Christus, jy is my geliefde seun, jy is my geliefde dogter, oor jou verheug ek my. Julle, die implikasies hiervan is massief. In die eerste plek, en ons gaan nog een oggenddiens ook hierna kyk, maar as die fokus in hierdie wêreld is op my, as individualistiese kultuur, en alles wat rondom my draai, en die mol wat sê, it's all about you, en wat kan ek uit hierdie huwelik uitkry, wat kan ek uit hierdie verhouding uitkry, wat kan ek uit kerk uitkry, wat kan ek uit ons geloofsfamilie uitkry. Dit is die denke, dit is daai sondige natuur wat nog binne in ons leef, is dit.
Maar as God gesê het, maar kyk wie ek is. Ek is die een wat die fokus op jou sit, om jou in te kry en deel te maak, sodat ons een kan wees. As dit God se karakter is, en ons is na sy beeld gemaak, dan behoort ons ook te sê, maar die fokus is nie op my nie, die fokus is op jou. En hoe ek om jou begin draai. Gelowiges, ongelowiges, vriende, my man, my vrou, my kinders, nee, die fokus is op jou. Want God se fokus is op my. So die fokus moet op jou wees. Dit is een ding, en as ons hierdie week kan ingaan met dit, en sê maar, hey, die fokus is op jou. Omdat God se fokus op my is. Hoe sal so 'n week lyk? Hoe sal so 'n huwelik lyk? Hoe sal so 'n kerk lyk? Hoe sal so 'n geloofsfamilie lyk? Hoe sal so 'n verhouding met jou kinders lyk? Hoe sal so 'n verhouding met jou vriende lyk? Wat dan gebeur is dan gaan jy liefde met hulle uitleef. Dan gaan jy geleenthede soek om hulle te dien. Jy gaan sien iets hierdie persoon kort iets want die fokus is nie op jou nie, die fokus is op jou. Tweede een is as dit hierdie taal is wat ons hoor, julle hoe die seun met die vader praat en hoe die vader met die seun praat wat ons vanaand gehoor het. As een God onderskeid in drie persone, dan moet ons definitief leer om God te prys. Nee, dan moet jou gebedslewe met lof wees. Nee, maar, en so maak seker dat jou gebedslewe nie net draai om jou behoeftes nie. Wat jy nodig het. Want dat het sal lof toebring aan God vir wie hy is. En dan die laaste vraag. Is jy in die dans? En hoe jy in die dans kom is om te glo dat Christus om jou gedraai het en jou gedien het met sy lewe. Aan die ander sy lewe neergelê het vir jou, sodat jy een kan wees weer met die Vader. Is jy in die dans of glo jy dat God net eintlik daar een is en hy is nie teenwoordig hier en nou in my lewe nie? Is jy in die dans of bid jy maar net as dit daar moeilikheid is? Is jy in die dans omdat jy konstant op die uitkyk is vir mense wat rondom jou kan draai? Gemeente, ek sluit af met hierdie een sin. As die lewe 'n goddelike dans is, dan behoort jy meer as enigiets anders deel te wees van hierdie dans. Want Christus het jou ingebring en leef daaruit. Amen. Ek gaan hierdie oplos net op die bord vir so 'n minuut. Vir nadenke. En dan is ons gewoonte hierso sonnaande om net so 'n geleentheid te gee vir iets of iemand, as iemand iets wil deel. Of net wil sê of 'n vraag wil vra oor vanaand se preek, dan is jy baie welkom. Maar kom ons laat dit net so op vir so 30 sekondes, gaan net daardeur en dan gaan ek vra of daar iets is wat iemand wil sê. Net om op daai enetjie oor gebed, die leer om God te prys, vul jou gebedslewe met lof. Ek was een keer by 'n seminar of 'n kursus was oor gebed gewees en omdat dit so 'n groot ding is in ons lewe dat die lewe om ons draai, was die aanbeveling om te probeer om net vir 'n week, net 'n praktiese toepassing, om net in geen gebed van jou die woordjie ek of my te gebruik. Probeer dit bietjie. Is toch onmoeilik. Nou weer, die fokus is net op die Here. Om nie een keer ek of my te sê nie. Dit is so moeilik. As jy gaan probeer, gaan jy sien hoe baie die wêreld om ons draai. Enige kommentaar, gesprek, byvoegings, aanlas, Bart.
Bart sê, Psalm 139, elke tweede refrein is, waan sy goedertierenheid sal bestaan in ewigheid. En as jy iets bid, en jy kan nie dit daarna sê nie, dan dit, waar is met sy focus? Nee. Ja, dankie Bart, ja, dit is een lekker praktische toepassing. Nog iets hier, iemand wat iets wil aanlas hieroor? Anton. Sjo. So Anton vra wat die gees neerdal soos uit die hemel uit op Christus of dit was waar dit was die amptelikheid van sy bediening en is die uitsorting van die Heilige Gees was dit wanneer sy goddelikheid amper half bygekom het. Is dit wat jy vra? Nee. Kyk, so Christus was van nog altyd af. God is Jesus en Jesus is God. Nee. So, en die Heilige Gees ook. So, kom ons probeer dit so verwoord, te sê dat Jesus was 100% God en 100% mens, nog op aarde altyd gewees. Nee. En dat daai gedeelte net een bevestiging is, van wie hy is. Nee, ek dink as dit dalk so nie is, maar ek wil nou ook net my kollega in katrolle sê, help my. Ja, Reiner, baie dankie, want Jesus het ook geweet wie hy was, nee, as soos die oomlik kry in 12-jarige ouderdom, dan weet hy al reeds, as hy sê, maar ek moet in die huis van my vader wees, nee. Met ander woord, hy het nie na Josef verwys nie, hy het na die vader verwys nie, so die weet, 100% God, 100% mens, was nog altyd daar, en hierdie maak net soveel sin, as Reiner ook sê, dat het dus die amptelike salving, nee, die doop in die Heilige Gees was, so dat hy sy werk aan die gang kan skop. Maak sin. Dankie, nog een kommentaar. Anton? Anton, jy is die leermeester en jy weet nie hierdie dinge nie. So Anton vra, want ek het ook daarna gedink, toe hy nou gesê het, in die kruis, my God, waarom het jy my verlaat, of die eenheid verbreek is daar, nee. En, um,
ek dink ons moet 'n preek maak oor, bietjie gaan navors en dis gaan nou net help hier so dink ek, nê. Nee. My eerste gevoel Anton, is net want ek het al gepreek daaroor in die verlede, maar my eerste gevoel daaroor is dat God hy was 100% mens, 100% hy was 100% mens, 100% God die hele tyd. Maar dis juist hierdie ding dat hy moes uittreë om ons in te bring, nê. Nee. En die hele idee van die offers in die Ou Testament waar God nie die mens van die aarde afgevee het as gevolg van die sonde nie, maar die dier, nê, nee, die lam afgevee het van die aarde af, die sonde amper al op hom geplaas het, nê. Nee. En of die straf op die dier geplaas het as vir die sonde. Op dieselfde manier hier het in dis is mooi en dis wat ek ook raak gelees het nou in die voorbereiding ook hiervan is dat toe Christus gesterf het was hy deur sy Vader verlaat want die vloek en die straf het op hom gekom maar die lewendmakende Gees was wat ook God is was nog altyd in hom en dis hoekom hy kon opstaan nê nee. En ek dink so mis daai onderskeid bietjie tref as jy net so vanaand dit kan doen maar die lewendmakende Gees was nog altyd met hom gewees en dis wat hom ook uit die dood het opgewek het. Maar vir 'n oomblik moes die straf op God gaan. Maar dis 'n nogal breingimnastiek, want dit is so, dit is 'n misterie. Wil iemand anders iets daaroor sê? So, mensheid. Sê, die mensheid het gesterf, maar die Godheid nie, want die Godheid, wat God kan nie sterf nie, nee, kan nie doodgaan. Goed, joh, ons gaan nou diep sonne aan hier so in. Nog ietsie? AJ? As jy sê, daar is baie mooie harmonie in die drie eenheid, en ons as mens kan baie keer daai harmonie een grote beklemtoning op een sit as op die ander een, nee. En dit besit die harmonie hou. Ja. Nog iets? Marie? Marie maak 'n voorbeeld deur te sê, dink aan my, ek het verskillende rolle, dominee, 'n pa en 'n man. Ek's een mens, ek bly Reinhold, maar ek verstol verskillende persone, ek verskillende persone vir verskillende mense. Dit is ook seker 'n manier om die eenheid te probeer sin maak, maar ek dink ek hou van Anton se wat sê, is 'n bietjie van 'n misterie ook, nê. Nee. En dis waar geloof inkom. Om te sê, weet, ek vertrou die Here hiervoor. Goed. Kom ons bid saam. Here, ons is getroue God, Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike aand se saamwees. Dankie dat ons kan saam wonder en dat ons kan weet dat u seun vir ons die wonder kom oopbreek het deur vir ons te kom wys wie die Vader is. Hy het gesê as
as ons U gesien het, het ons die Vader gesien. Ons wil vanavond, Vader, kom vra dat ons die regte perspektief sal hou van wie U is. En die feit dat U ons in U beeld gemaak het, dat U Gees ons onder een verstaan sal bring van wie U is, en dit maak saak, Here, want ons is na U beeld gemaak soos wil leef, soos wat U wil hê ons moet lewe. So as ons hierdie week ingaan, Vader, help ons om die fokus te skuif weg van onsself af. Dis maar een eienskap wat vanavond uitgestaan het van wie U is. Maar help ons om hierdie een ding reg te kry. Om die fokus te sit soos wat U dit op ons gesit het. Sodat ons kan deel word, sodat ons een kan wees met U. Ek en julle en my, dat daai fokus ook op ander sal wees. Soos wat ons ander mense lief het en dien tot eer en verheerliking van U naam. Here, ons wil vanavond kom bid vir hierdie gemeente, dat U ons sal lei om altyd by die waarheid te bly en die waarheid in liefde te kan deel na binnen en na buiten. U is die waarheid, die weg in die lewe. En ons weet dat niemand aan die Vader toe kan kom behalwe deur U nie. En help ons om die waarheid vast te maak, Here, by mense wat het nog nie glo nie, om vir dit te vertel daarvan. Maar ook 'n lewende getuienis te wees as ons hier uitgaan, dat mense in ons lewe kan sien, dat U vir ons lief is en dat ons ander mense op ons beurt wees sal lief hê. Here, as daar verhoudings is wat stikkend is, dat ons dit sal regmaak. Want U het aan ons die bediening van die versoening toevertrou. Dat ons nie nog verder sal gaan om verhoudings stikkend te maak nie, maar U het ons juist aangestel as agente wat verhoudings moet heel maak. So as daar onmin is tussen familie, Vader, of tussen vriende of gelowiges, dat ons daai dinge sal regmaak omdat U ons juist ons verhouding met U kom regmaak. En dat ons in die verhoudings regmaak besigheid is. Here, as ons hierdie week ingaan, dan wil ons dit nie doen sommer net so in ons eie krag nie. Ons het regtig, ons wil dit kom vra vanaand, dat U vir ons die krag sal gee, om deur hierdie week te kom wat voor lê. Met sy uitdagings, maak ons ook wat dit sal bied nie, dat ons gedagtes en ons dade gerig sal hou op U. En dat U Gees ons gedagtes sal hernuwe en sal nuut maak. So dat ons altyd sal vra, wat is dit wat U wil hê, hoe ons moet lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gelowiges, kom ons maak klaar vanaand met die sing van 'n wonderlike lied 207 vers 1 en 2 en daarna die seën van die Here en dan vers 3 in plek van die amen. Lied 207 vers 1 en 2 is 'n lofpsalm of is 'n loflied, so ons gaan staan, dan sing ons dit tot eer van die Here en dan in plek van die amen vers 3. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.
Ons herinner net aan al die geloofsfamilie samenroepers. Dat jullie alsjeblieft vanavond net voor ons die zo in die saal krijgen. Dat ons net so bietjie saamgesels vir die geloofsfamilies. Al die geloofsfamilie samenroepers wat vanavond hier is. Ons vra dat jy so by mekaar kom net hier in die saal. Baie dankie. Mooi week en sterkte vir alles wat voor lê.